Definitief. As ons kyk na bekeer, die Bybel is hard en duidelik om te bekeer, hard en duidelik. En daar's soveel voorbeelde in die Bybel, maar ek gee vandag 6 vir jou. Ek het 6 wat die Here op my hart gedruk het, wat ek vandag vir jou gee. Die eerste een is Sagaria 1 vers 3 en 4. Drink hy koppie koffie, drink hy koppie tee, maak toe jou oë, ek is amper klaar. En nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige. Moenie soos julle voorvaders wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade. Maar hulle was ongehoorsaam, hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Spreuke 28:13. Wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wag te wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang. 'N kragskrif in die woord van God. Al die lof en eer kom die Here toe. Markus 1:4 en 5. So het Johannes die Doper in die woestyn opgetree. Kyk wat doen hy. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sondes vergewe. Wat het gebeur? Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Wat het hulle daar gedoen? Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Sondebelydenis, alles deel skriftuurlik van die woord van God. Selfs bevryding ook. Een voorbeeld van bevryding is die besetene van Gadara, wat Jesus Christus die boosheid uit die besetene van Gadara uitgedryf het. En op die einde van die dag was daai man normaal, net soos ek en jy normaal is. En dis seker die grootste voorbeeld in die Bybel van bevryding, die besetene van Gadara. Kom ons gaan aan. 2 Petrus 3:9 gee die Here vir julle. Die Here stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie. Al dink party mense so, nee. Hy is geduldig met julle omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Dis die hart van Jesus. Dis die hart van ons almagtige Vader. God stuur niemand hel toe nie. Mense maak self die keuse om hel toe te gaan. 1 Johannes 1:9. Maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig. Hy vergewe ons en ons sondes en reinig ons van alle ongeregtigheid. Dis absoluut die waarheid. Jakobus 5:15-16. En as hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. So, wat sê hierdie skrif? Wat sê die woord? As ons ons sondes tussen mekaar bely, sal ons genees word van ons siektes en vergewe word van al ons sondes. God kan geestelik, vleeslik en verstandelik genees. Mag sy perfekte wil en plan in ieder en elk van ons geskied in Jesus Christus se naam. Die woord sê gaan dan uit en sondig nie meer nie. Johannes 5:14. Later kry Jesus hom in die tempel en sê vir hom, kyk, jy is nou gesond, moet nou nie meer sonde doen nie, sodat daar nie iets ergers met jou gebeur nie. Nog 'n skrif, Johannes 8:11. Niemand nie, Here, sê sy. Toe sê Jesus, ek doen dit ook nie. Gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. Vader, ek kom in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ek prys en ek loof en ek eer U vir die absolute ere voorreg om hierdie produk vandag op die tafel te kan sit. Here, dis my gebed. Ek kan al die wysheid van Salomo hê, maar Here, U is die God wat die verstand open vir die mens om die skrif te verstaan. En dis my gebed dat die saad wat gesaai is, dat U beheer sal vat van elke saadkorrel, dit soos vuur oor hierdie land, oor hierdie wêreld sal versprei. En daar waar dit in die harte van mense val vandag, dat U daai saad sal behoed, bewaar, beskerm, kunsmis in water sal gooi en daai lande sal inoes as die saad ryp is. My gebed is dat U hulle sal honger maak, dat U die begeerte in die hart sal gee om in te delf oor dit wat vandag op die tafel gesit word. Ek bid vir elke geestelike leier wat heel moontlik mislei en verlei is.
Ek bid vir die wat geestelik blind en doof gemaak is. Ek bid vir die wat dwaalleer verkondig. Ek bid vir die wat vashou aan 'n genade leerstelling waar sondebelydenis en bevryding nie deel van hulle leer is nie. Wat hulle mense mislei en verlei en op die einde van die dag deel van die probleem is. Die woord sê as een blinde ander blinde lei val al twee in die gat en dis absoluut die waarheid. Maar ek is nie om met stokke te slaan nie. Ek is nie om met klippe te gooi nie. Ek is hier om die woord te bring wat U op my hart bring. Hoekom, Here? Want as ek op hulle trap, as ek op die Christen op 'n kerke trap, trap ek op die hele liggaam van Christus. Die woord sê as een het lei, lei almal saam. Die hand kan nie die voet verwerp en die oor ook nie die neus nie. Maar hier is 'n waarde wat U op my hart kom druk het en dit moet geopenbaar word. Here, al roep die klippe dit uit. Ek moet dit openbaar. U het dit vir my gegee. En as ek nie praat, die verpletter U my voor hulle. En ek bid vandag net, Heer, ek het dit geopenbaar en ek bid dat U beheer sal vat oor hierdie saadkorrels en dat U in die gees van die harte van elke geestelike leier, dominee, pastoor, leraar, priester, profeet, elke geestelike instansie, dominasie, sinode, dat U in hulle harte hierdie woord sal bring, dat hulle sal delf, dat hulle sal grou. En ja, Heer, dat U hulle hart ontvanklik sal maak om geestelik en vleeslik na hierdie skrifte te kyk en dit te verstaan. Daar's 'n geestelike wêreld waar alles oor duisternis en lig gaan, maar daar's 'n vreeslike wêreld waar alles oor sonde en oor genade en liefde gaan. En ons moet kan verstaan, ons moet kan reg onderskei, ons moet die Bybel reg kan opbreek en al hoe ons dit kan doen, as ons na die stem van die Heilige Gees luister. Sondebelydenis en bevryding is kritiek en baie belangrik. Satan hou partytjie, Here. Dis hoekom ons vir jare en vir jare vashou aan hierdie tipe leerstellings. Jare en jare kom daar kerke bly by witbrein en swart in ons land, in dorpe en stede. Maar op die einde van die dag as ons vandag op Tafelberg staan en ons kyk na Suid-Afrika, Here, kan ons die Heilige Gees in hierdie land sien? Dis donker, dis boos, dis goddeloos. Ons mense is geestelik siek. Ons land val uitmekaar uit en dit moet die rooi ligte wees. Dit moet die waarskuwing, dit moet die begeertes in ons hart voorstel om te sê nee. Iewers te kom 1 plus 1 hier by mekaar uit. Die Here, ek is nie hier om met stokke en klippe te slaan nie. Ek is nie hier om te vermaak nie. Ek is nie hier om iemand se naam sleg te maak nie. Ek is hier om vir 'n positiewe verskil te bring. En ek bid, Here, dat U perfekte wil sal geskied. Nie Koert se wil nie, nie Satan se wil nie, geen ander mens of hemelliggaam se wil nie. Ek bid, Here, dat U naam sal verheerlik word deur hierdie leerstelling. Dat U verheerlik sal word en laat ons sal terugbeweeg, sal bekeer, sal kyk na die swakhede en foute in ons mondering, in ons leerstellings en laat ons verantwoordelikheid sal vat en sê, weet julle wat, die Heer het vandag in my gees en my hart met my gepraat, al is ek 'n dominee, al is ek 'n pastoor, al is ek 'n leier van 'n sinode, ek vat vandag verantwoordelikheid en ek, as ek verkeerd is, ek verkeerd. En wat moet ons doen as medegelowiges? Ons moet mekaar kan vergewe, selfs 70 maal 7, soos die woord van God ons leer. Maar op die einde van die dag moet ons stil wees en moet die Heilige Gees die praatwerk doen. Here, dis net U en U alleen wat ons as 'n eenheid kan verenig. 1 Korintiërs 1:10 sê die woord, ons moet eensgesind wees. Daar moenie verdeeldheid tussen ons wees nie. My gebed is dat U in die gees in die harte van elke geestelike leier wat hoe kan ek sê, Here, wat geseend is om met skape te werk, om geseend te wees, om 'n herder van skape te wees, wat namens U praat en optree, dat U hulle wekroep, hulle gebede tot U in verband van hierdie leerstelling sal aanhoor, en dat U hulle nie net sal vergewe nie, Here, maar hulle sal vorm en maak, soos U wil, alles tot lof en eer van U koninkryk. Ek dank en ek eer en ek prys U, Here, hierdie is nie wysheid wat ek uitgesnyf het uit die lig uit die. Dit is 10 jaar se ondervinding in die geesteswêreld wat U my uitgestuur het na dorpe en stede toe, na soveel mense toe, wat ons met die vyand gewerk het vir wie en wat hy werklik is, geestelik, maar ook wat U aan my geopenbaar het, wat sonde is en wat nie sonde is, en hoe die wette en gebooie 'n absolute rol, 'n kragtige fondament, riglyne, basis in elke siel wat in Jesus Christus glo, elke mens op hierdie aarde 'n rol in hulle lewens speel. Here, vat U beheer. Ek is nie die boodskapper, nie die instrument, niks wat ek sê, niks wat ek doen, is uit myself, is alles net genade van bo af. En ek weet U is vandag verheerlik. Ek pleit dit en ek bid dit vir genade, vir barmhartigheid. Die woord sê U is ryk aan barmhartigheid, groote genade. Niks maar niks kan ons van die liefde van God skei. As U vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Dankie dat U altyd my gebede verhoor. Die woord sê, U verhoor hierdie gebed van 'n sonde, U verhoor die gebed van 'n regverdige.
En ek steek my hand op vandag en ek bid dat u perfekte wil en plan sal geskied in ieder en elk se harte wat vandag na hierdie leerstelling luister. Ek bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Dankie vir almal wat geluister het, dankie vir die voorreg om hierdie woord te breek. Dankie vir getroue ondersteuning, dis absoluut kosbaar, goud werd in my lewe. Ek waardeer dit in Jesus Christus, al 'n mooi en geseënde dag. Mag die shalom vrede van ons almagtige God oor jou lewe spoel. En doen hy werk, krap, maak op jou Bybel, krap, soek allereerst die koninkryk van God en die rest sal vir jou gegee word, nader tot God en hy sal homself deur jou laat vind, ken hom in al jou weë. En hy sal jou paaie vir jou gelyk maak. Ek eer die Here vir die voorreg. Mooi dag vir almal. Amen.